Goeiemôre. Baie welkom ook hier by ons erediens. Ons vertrou dat het vir ons allemaal baie opbouwend mag wees. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, U regeer oor alles en allemaal. U die oorwinning behaal, toe aan die kruis, ja, U Seun Jesus Christus aan die kruis vir ons gesterf en opgestaan het. En daarom bid ons dat U die, die krachtige werking van uw woord in die geest in ons leven steeds meer en meer uw regering werkelijk tot een macht in ons leven zal brengen. Ons bid daarom dan dat u ons ook nou sal seën as die drie enige God, ook as ons nou hier rondom uw woord bij mekaar is. En wil u ook ons gebroken pogings om deel van uw koninkrijk te kan wees of dit uit te leven genadiglik vergewe om Christus ontwil. Amen. Kom ons maak die woord van die Here oop by Daniël hoofstuk 2 vers 31 tot 45. Ons tekstgedeelte is Daniël 2 vers 34 en 35. Ons sal dit ook sommer in die skriflesing ook sommer so vir u deurgee. Ons tema vandag is 'n klip raak los. Het een visioen gehad. Dat was een groot beeld, het was hoog en het baie geblink. Dit het voor u gestaan, iets skrikwekkends. Die beeldse kop was van suiwer goud, sy bors en arms van silwer, sy maag en sy heupe van brons. Sy bene was van yster en sy voete deels van yster en deels van klei. Toe jy nog so kyk, breek daar een klip los, sonder dat een hand daarin geraak het, en het tref die beeld in die voete van yster en klei, en verpletter dit. Die yster en die klei, die brons, die suiwer, die silwer, en die goud is alles fyn gestamp, en het geword soos kaf op die dorsvloere, wat in die oestyd deur die wind weggewaai word, sodat geen spoor daarvan oorbly nie. Die klip waarin die beeld getref is, het een groot rots geword en het die hele aarde bedek. Dit is die droom en nou sal ek het vir u uitlee. U is die groot koning, die God van die hemel en die aarde. Het aan u die heerskappy gegee, die krag en die mag en die eer gegee. Hy die hele bewoonde wereld, die mense, die wilde diere en die voels in u mag gegee en u die heerser oor hulle allemaal gemaak. U is die kop van goud. Na u sal een ander koninkryk na vore kom wat nie so belangrik as die van u sal wees nie. En daarna een derde, die een van brons wat oor die hele wereld heerskappy sal voer. Die vierde koninkryk sal so sterk wees, soos yster. Yster vergrys alles en stamp dit fyn. Soos yster wat alles vergrys, so sal die koninkryk die ander fyn stamp en vergrys. Die voete en die tone, deels van yster en deels van klei, wat u gesien het, wys op 'n koninkryk wat verdeeld sal wees. Sal iets van die sterkte van yster hê. Want soos jy gesien het, is daar yster tussen die klei. Die tone en die voete, deels van yster en deels van klei, wys dat die koninkryk deels sterk, deels swak sal wees. Dat jy gesien het, dat die yster met klei gemeng is, daar sal ontrouery tussen die mense wees, maar hulle sal nie 'n eenheid word nie, net soos yster nie met klei meng nie. In die tyd van daardie konings sal die God van die hemel 'n koninkryk oprig wat nooit vernietig sal word nie. Hierdie koninkryk sal nie deur 'n ander vervang word nie. Dit sal 'n ander koninkryk plattrap en vernietig, maar self sal dit vir altyd bestaan. En dat u 'n klip uit 'n rots sien losbreek het sonder dat 'n hand daarin geraak het, en dit die yster, die brons, die klei, die silwer en die goud verpletter het, God wat magtig is
het aan u bekend gemaakt wat in die toekomst zal gebeuren. Die droom is waar en oor die uitleg is daar geen twijfel nie. Vers 34 en 35, toe u nog so kyk, breek daar een klip los sonder dat een hand daaraan geraak het. En het tref die beeld in die voeten van ijster en klei en verpletter dit. Die ijster, die klei, die brons, die zilver en die goud is alles fijn gestamp en het geword soos kaf op die doorsvloere wat in die oestuid dier die wind weggewaai word, zodat geen spoor daarvan oorblij nie. Die klip waardoor die beeld getref is, het een groot rots geword en het die hele aarde bedek. Ons thema dan, een klip raak los. Gaan kyk weer, wanneer jy langs een berg voorbij ry. Vooral het, as jy op een teerpad ry, en vooral as het reën, gebeur het van tyd tot tyd dat klippe net eenvoudig loskom van die berge af en dan rol het af en land op die teerpad. Dit sal een groot, groot, noodlottige ongeluk veroorsaak as jy in die nacht ry en jy sien die klippe of die rotse raak nie. Kom ons kyk vandag weer die skrifie van Godse openbaring om vir my en jou meer visie te gee binnen ons eie unieke belevingswereld waardoor ek en jy dagelijks beweeg. Die koninkryk waarbinnen die gelowige lewe bied soveel ander dinge as die wisselende koninkryke van die ongelowige wereldmagte. Kom ons neem 'n bietjie tyd om meer perspektief te kry sodat ons roeping en taak vanuit 'n nuwe perspektief kan raak sien en kan gaan doen. Koninkryk van God word vanoggend belig met die thema 'n klip raak los. Ons gaan dink 'n bietjie daaroor. Hoekom was dit nodig dat die klip moes losraak? Watter impak het die klip wat los gekom het op my en op jou? Hoe raak het ons prakties? Hoekom was dit nodig dat die klip moes loskom? Of losraak. Om die hele beweging van die klip reg te verstaan, moet ons die droom van koning Nebukadneser goed aanhoor en dan ook uitlê. Miskien ook net ietsie sommer so terloops, ons het verlede Sondag ook daaroor gepraat. Die boek Daniël is 'n profeties-apokaliptiese boek. Met ander woorde, hierdie boek gee, soos die boek Openbaring, vir ons 'n dieper kykie in Godse wereldplan. En hierdie wereldplan lig nie net aspekte uit wat vir die eerste lesers van belang is nie, maar ook vir ons in hierdie tye waarin ons lewe. Hoofstuk 2 vertel ons van 'n droom wat koning Nebukadneser gehad het. Nebukadneser het net soos ons na harde dag se werk op sy bed gaan lê en dan het hy hom sekerlik ook al bekommer oor wat die toekoms van die Babiloniese ryk uiteindelik gaan inhou. En dan raak hy aan die slaap en hy droom. Maar die impak wat hierdie droom op hom gehad het, was van so aard gewees, dat hy heeltemal ontsteld wakker geword het. Die droom het hom soveel gepla, dat hy onmiddellik 'n verklaring daarvan wou hê. En daarom roep hy al die wyse manne in sy ryk, om vas te stel wat die betekenis van hierdie droom sou wees. Ons het die afgelope week so tydens ons oordenkings bietjie gedagtes gewissel, oor hierdie droom en alles wat uiteindelik uitgeloop het, dat Daniël by Nebukadneser geland het om sy droom te vertel en ook uit te lê. Daaroor wil ek nie op hierdie stadium iets meer sê nie. Kom ons kyk na die droom. Die droom was as volg, Nebukadneser droom van 'n groot standbeeld, en dit was 'n enorme standbeeld van 'n mens. Sy kop was goud, sy skouers en arms was silwer. Sy maag en heupe was brons, ander vertalings praat van koper. Sy bene was van yster en sy voete en tone was deels van yster, deels van klei wat met mekaar gemeng was. En terwyl die beeld nog so opgerig staan,
breek een klip uit een rots los en sonder dat een mens sy hand daarin geraak het, en dan trefte die beeld teen die voeten van yster en klei en verpletter dit. Soveel so dat die yster, klei, brons, zilver en die goud heeltemal verpletter word. Het word so fijn gestamp in een poeiervorm en dan kom die wind op en waai dit weg soos wat kaf gewoonlik weggewaai word op het dorsvloer tijdens die wanningsproces van koring of van gars. Wat nog meer opmerkelijk is, is dat die klip al hoe groter word, totdat die grootte van een rots, totdat die grootte van een rots aanneem en die hele wereld bedek. Gaan dink net hoeveel perspektief kan dit vir die eerste lezers gee, vooral omdat dit gelyk het asof alles vir hulle uitloop op totale vernietiging as gevolg van hierdie wereldoorheersing van verskillende wereldmagte. As die een wereldmag sy mag gebreek is, dan kom die volgende een weer op die toneel. Ervaar ek en jy dit nie in een mindere of een meerdere mate so? Het lyk asof die woorde van Psalm 2, die beruimde gedeelte, vers 1, so waar geword het in ons tyd. Wat dring en drijf die wilde heidendom, dat volke raas en opgewondenheid. Maar al die tyd gaan het eindelijk om God na sy kroon te steek en saam teen Godse gesalfde op te staan. Het voel soms asof die wereld soos die mense van die toren van Babel was, wat in die hele tyd net teen God wil verset. En toch wil die Heere vir my en jou vanochtend verseker, dat hy steeds in beheer en in stand van sake is. Het gaan nie oor een Nebukadneser wat in die roer van sake is nie. Nee, God is steeds bezig om sy wereldplan in een gestalte te vorm en te laat voortgaan. En nou kom Daniël en verduidelik vir Nebukadneser die verklaring van sy drome. Die kop is die symbool van die ryk van koning Nebukadneser. Babel is in waarde die grootste van al die koninkryke en seker die een met die meeste invloed. Dit blyk daaruit dat uit sy wêreldoorheersing in die destyds bewoonde aarde, vandaar sy goue kop. Van al die ryke wat nou verder beskrywe gaan word, staan Babylonie bo al die koninkryke uit en daarom het die Here hierdie koninkryk aan Nebukadneser gegee. Die skouers en die bors is van silwer. Dit simboliseer die Medo-Persiese ryk. Hierdie ryk word nie te veel beskrywe nie, maar wat wel waar is van hierdie ryk, is dat het baie invloedryk was, net soos die Babyloniese ryk, en dat hulle eintlik 'n groter gebied beslaan het as die Babyloniese ryk, as gevolg van die gebied van die Meders en die Perse. Die maag en die heupe is van brons gemaak en simboliseer die Grieks Macedoniese ryk van Alexander die Grote. Hierdie ryk het geregeer oor die hele aarde en het scepter geswaai van Macedonië af tot by Indus. Dan volg die vierde ryk, die Romeinse ryk. Dit is die bene wat van yster gemaak is. Hierdie ryk was bekend vir hulle gehardheid en hulle wreedheid waarmee hulle die wêreld ingeneem het en aan hulle onderwerp het. Laastens was die ryk wat deur voete van yster en klei voorgestel is. Deels hard, weens die yster en deels bros, as gevolg van die klei. Hierdie ryk was anders as al die bogenoemde ryke. Hierdie ryk het nie soos die ander bestaan uit een ryk, wat al hoe machtiger geword het. Die kenmerk van hierdie ryk was by uitstek van so aard, dat in die een kant sterk was soos die Romeine, maar as gevolg van onderlinge verdeeldheid, heeltyd broos en breekbaar was. Ons sien dit mos maar wêreldwyd, ook in vandagse tyd. Dit is nogal opmerklik dat hierdie ryke, hoe groot hulle ook al was, net 'n bepaalde tyd gehad het wat hulle kon regeer. Die een ryk kom op, ontwikkel, bereik groot hoogtes, maar dit is nie volhoubaar nie. Dan het hulle weer 'n afwaartse kurwe, totdat hulle uiteindelik tot 'n val kom en dan weer deur 'n ander ryk vervang word of opgevolg word. Wat nogal opvallend was van hierdie ryke, is dat
vanaf die Babyloniese Rijk, elke Rijk, iets zwakker en zwakker geword het, maar een afwaartse kurwe geneig het. Elke keer minder heerlijkheid, minder glans. Hoort hierdie nie vir my en jou te laat moed skep nie? Hierdie geweld en machtsmisbruik wat ons vandag nog sien, het maar net sy afgemete tyd. Daarom kan ons met soveel meer vertrouwen ons oë op die Here gerig hou. Hy bestuur alles volgens sy wil en die wat vir hom aannemelik is. Niks kan hom of haar daarteen verset nie. Daarom kan ons moed hou en voortgaan met ons dienswerk. Moet jou daarom nie steur aan die stroomversnellings wat wereldleiers vandag veroorsaak nie. God is in beheer. En wat impak het hierdie klip wat loskom op my en jou? Nadat die verskillende wereldmagte mekaar een na die ander opvolg, kom daar een wonderlike openbaring na vore. Hierdie verskillende rijke volg mekaar op. Anders gesê, wanneer die een rijkse tyd deur God aan hom of haar verleen is, verby is, dan moet hy sy plek ontruim. En dan is hy nie meer daar nie. Tenminste nie in die bedreigende vorm wat het aangeneem het nie. Elke rijk kry sy beurt en dan moet hy of sy plek maak vir 'n nuwe rijk, totdat God sy groot rijk in al sy glorie deurbreek. En dis precies hiervan wat die tweede gedeelte van Nebukadneser se droom vir ons vertel. Daar kom 'n klip wat loskom van 'n rots, sonder dat enige mense hand daarby betrokke is. Ons lees ook van hoe die yster, klei, brons, silwer en goud fyn gestamp en gemaal word en alles word soos kaf op die dorsvloer in die oestyd wat op die einde deur die wind weggewaai word, sodat geen spoor daarvan oorbly nie. Klip aan die ander kant word 'n groot rots en bedek die hele aarde. Hiermee wil die Here vir Nebukadneser baie duidelikheid gee oor hoe die wêreldryke werk en ontwikkel en mekaar opvolg. Nebukadneser se ryk is dalk die sterkste en dan volg die Meders en die Perse se ryk om op en dan weer die Grieks-Makedoniese ryk, die ryk van Alexander die Grote en dan uiteindelik die Romeinse ryk. Dan kondig God die vyfde ryk aan. En hierdie ryk is so anders as die voorafgaande, die ryk van yster en klei. Hierdie laaste ryk is aan die een kant baie sterk, so hard soos yster, en toch aan die ander kant weer so verdeeld, so swak, dat hulle nooit 'n eenheidsryk kan volg en vorm nie. Dis uit hierdie droom van Nebukadneser, dis baie duidelik, dat hierdie rijke allemaal kom tot 'n val en word deur 'n ander opgevolg en dan weer tot niet gaan en uiteindelik weer deur 'n ander opgevolg om dan maar net weer tot 'n val te kom. Maar hierteenoor word 'n ander rijk voorgestel en hierdie rijk vorm net mooi die teenoorgestelde patroon van die vorige rijke. Ons lees van 'n klip wat loskom sonder die beweging van 'n menslike hand. Het is duidelik dat hierdie klip simboliseer, 'n ander type ryk, nie meer 'n menslike ryk, maar 'n ryk wat sy oorsprong by God het. Dan lees ons verder, die unieke van hierdie klip is, dat het 'n groot rots word en die hele aarde bedek. Hoe anders werk die Here deur sy woord en sy gees? Hierdie ryk begin klein, net 'n klip wat loskom en in die beeld vasrol. Maar hierdie klip begin by die voete van yster en klei, verbrysel vanaf die swakste tot die sterkste. Alles word fyn gemaal tot poeier, wat deur die wind weggewaai word. Maar hierdie ryk het geen einde nie, maar groei in grootte en brei uit oor die hele aarde. Dit begin met 'n minder aansienlike vorm, tog sit daar agter 'n oneindigende krag, wat al hierdie glansryke en magtige ryke tot 'n einde bring. Hierdie rykse invloed brei om uit oor die hele aarde, sodat niks of niemand dit kan stuit nie. Hierdie ryk is nie gebind aan een of ander nationaliteit, soos die Grieke of die Jode of die Romeine. Nee, dit is verspreid oor alle mense. Maak die saak wat 'n nationaliteit jy is nie.
Dis hoe Godse ryk lyk. En hoe dit tot vervulling gekom het met die komst, die kruis en die opstanding en die hemelvaart van Jesus Christus. Hierdie ryk is een ryk wat deur die woord en die gees van Jesus Christus die invloed van die koninkryk van God oor die hele wêreld laat geld. Hierdie ryk is bedoel vir elkeen wat in Jesus Christus glo. Gedink net, wat een geweldige troos moes hierdie droom van Nebukadneser vir die ballinge ingehou het, as hulle dit ook gehoor het. Gedink net wat een vrees en skrikwekkende gevolge aan die ander kant hou hierdie droom in vir elkeen wat nie glo in Jesus Christus nie. Die koninkryk van God begin onopvallend. Die boodskap van die koninkryk en die boodskap wat het uitstuur, lyk soms so nederig en so klein. 'N klip wat uit 'n rots breek. Maar toch, die krag wat daar agter sit, is geweldig. Hoewel God met die uitbou van sy koninkryk mense as instrumente gebruik, is die oorsprong van hierdie ryk nie deur mense hande nie. Dit maak 'n klein begin. Jesus word mens uit die maagd Maria. Hy word groot uit 'n armoedige skrynwerkershuisie in Nazareth, 'n veragte dorpie. Hy word gou tydens die openbare optrede deur die Ou-testamentiese kerk verwerp, omdat hy nie strewe om die koning van die Jode te word, 'n revolusionêr, om vir die Jode 'n nasionalistiese koning te wees nie. Daarom word hy in die Nuwe Testamentiese tyd uitgebeeld met die beeld van 'n steen. Want hy is die klip wat deur die bouwers verwerp is, maar deur God uitverkies is as die kosbaarste klip, die hoeksteen van God se geestelike huis, sy gebou, sy kerk. So het hy vir die ongelowiges aan die ander kant, vir die Jode, 'n rots van struikeling geword, omdat hulle nie in hom geglo het nie. Gaan kyk na sy invloed oor die hele wêreld, die onbeduidende klip wat sonder toedoen van mense hande afgebreek het, het met die kruis en die opstanding al die mag van die goddelose wêreldmagte kom verbrysel. Die kruis en die opstanding van Jesus Christus ontwikkel tot 'n groot rots wat die hele wêreld, die hele aarde in beslag neem. Die hele wêreld neem hy in beslag vir hom en vir sy koninkryk. Dit gebeur prakties wanneer sy evangelie 'n oorwinningsboodskap die wêreld instuur. Hy proklameer elke sentimeter breedte van hierdie aarde, want hy het gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel op die aarde, gaan dan heen, verkondig hierdie evangelie boodskap, hierdie goeie nuus vir die hele wêreld. Dit is die betekenis van die boodskap van die klip, wat afgebreek het en die hele aarde deurtrek, amper so suurdeeg, 'n baksel deurtrek. Maar kom ons kyk, hoe raak dit ons prakties? Watter effek het dit in my en jou lewe? Dan moet ons sommer onmiddellik vir onsself sê, soos watter tipe mens leef ek? Leef ek soos iemand met 'n houding van verskoming dat ek lewe, omdat ek 'n kind van die Here, 'n Christen is? Bly ek maar liewer stil vir God se koningsboodskap? Gaan kyk na die wêreld en die politieke magte waarbinne ons vandag lewe. Dit voel vir my en jou asof die wêreld mag ons wil beheer. En soms kry hulle dit reg, omdat ons as kinders van die Here ons laat marginaliseer, ons kantlyn mense maak tot 'n privaat bedryf wat niks met hierdie wêreld te doen het nie. Maar dink weer, die wêreldmagte is deur die Here Jesus Christus se koms heeltemal verbrysel in hulle mag. God het reeds van wêreldleiers soos Nebukadneser gebruik gemaak om 'n instrument vir hom te wees om sy gemeente wat in ballingskap is op so 'n manier te lei sodat hulle weer 'n oorblyfsel sal wees wat na hom terugkeer en uit hierdie oorblyfsel 'n nuwe geloofsgemeenskap laat ontstaan, 'n gemeenskap wat weer vir hom 'n lig onder die nasies kan wees om die Messias te verkondig.
en selfs onder die eisterharde Romeine wat die evangelie boodskap van verlossing ook 'n intrapslag gekry het. Gaan let net op hoe versprei die evangelie onder al die heidenasies. Voorwaar, die klip word al hoe groter en bereik die hele wêreld en nog steeds gaan sy invloed al hoe verder deur. Gaan dink aan die ryk van die eister en die klei wat ons vandag ervaar. Daar's dit soveel krag en hardheid ook onder hierdie wêreldnasies, maar nog steeds is daar soveel verdeeldheid en eie belange onder hierdie nasies dat die anti-kristus het soms net eenvoudig nie reg kry om 'n verenigde front te vorm teen God se koninkryk nie. Hoe nodig het ons om selfs in tye soos nou te fokus op die krag van die oorwinning van Jesus Christus, ook die krag van God se woord en gees wat harte van sondige mense verbrysel, sodat net meer en meer mense kan buig voor die ware koning, sodat hulle gebied al hoe meer en meer ingeneem word deur Jesus Christus. Hoe nodig het ek en jy meer en meer God se genade dat ons plek kan volstaan so in die huis van God vol kan word. Ek sluit af. Onthou, ons kan nou reeds vanuit die oorwinning van Jesus Christus op hierdie aarde lewe. Die mag van die wêreld is reeds nou al in Christus oorwin. Die wêreld waarin ons woon en werk is maar 'n halwe mag. Miskien op die oog af hard en ongenaakbaar, maar tog in wese verdeeld en swak. Kom ons maak gebruik van die instrumente van God se woord en gees om sy koninkryk te gaan uitbou. Jesus Christus is tog die hoeksteen waarop God sy koninkryk wil bou. Sal ons nog langer huiwer? Amen. Ons Vader wat in die hemel is, as ons net weer hoor van die oorwinningskrag van u nuwe wêreld, u koninkryk, dan word ons eintlik opgewonde. Dan wil ons oë eintlik opslaan na u toe en weg van hierdie gebroke wêreld waarin ons lewe. Hierdie gebroke wêreld mag wat om elke hoek en draai ons moed letterlik wil breek. O Here, ook in hierdie tyd van COVID-19 wat ons so baie dinge ervaar, kom ons en ons vra o Here, gee u vir ons die krag en die moed om te gaan doen dit wat u op ons pad en op ons agenda lê. Help ons daarmee. Ons bid vir so baie mense wat hiermee sukkel, so baie mense wat voel asof alles tot niet gaan, mense wat geen hoop vir die toekoms meer het nie, mense wat perspektief heeltemal verloor het. Help ons om na u op te kyk en ons deur u woord en die gees te laat lei. Help ons om voluit vir u te lewe en u koninkryk uit te bou. Ons bid vir so baie wat siek is. Ons kom met al hoe meer en meer agter dat baie bekendes van ons sieker en sieker word. En daar ook al sommige afgesterf het. Wil u ook daar naby wees en u liefde en u krag vir ons gee. Ons bid om die vergifnis van al ons sondes in die naam van Jesus Christus. Amen.